Maandag mompeling, diepdink Dinsdae, Woord Woensdag. Nogal groot op die alliterasie hier by Lewenstene. Ek is nie 'n Bybelkenner of iets van daai formaat nie, maar ek is lief vir Jesus. En ek hoop dat saam in hierdie volgende 3 weke kan ons iets van hom ontdek in die skrif, spesifiek in Johannes, want ons gaan deur Johannes gaan, aangesien ons besig is met die 21 dae Johannes Bybelstudie op die YouVersion app. Nou, net om julle so kort oorsig te gee eintlik, Johannes, the last surviving apostle, die laaste een oor, die res is almal doodgemaak, en hy is die laaste een oor, hy skryf die laaste evangelie van Johannes, as 'n ou man wat terugreflekteer. En syne is baie anders as die res, jy kan dit sien in hoe hy dit skryf. In die begin was die woord, Johannes 1 vers 1, klink bietjie soos Genesis vibes, en ek dink hy doen dit met spesifieke rede. Die ander ouens het almal geskryf oor wat Jesus gedoen het, en wat hy gesê het, en baie ook oor wie hy was, maar Johannes plaas 'n baie groot fokus op wie Jesus was. En ek dink dis belangrik vir ons om te besef soos ons deur dit lees. Hou dit in die agterkant van jou kop. Kom ons lees hy Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. En die stuk wat daar volg, is dit duidelik dat Johannes probeer sê, Jesus is die woord. Jesus is die lig, Jesus is die lewe. Dis 3 dinge wat jy moet oplet soos jy deur Johannes lees. Wanneer verwys hy na Jesus as hierdie goed? Dis belangrike konsepte vir Johannes. Maar wat hy probeer sê is, Jesus is God. Dalk is dit vir jou maklik om dit te verstaan nou, dalk nie. Maar vir baie mense daar buite is dit 'n moeilike konsep om te verstaan. Vir hulle ook daai tyd was dit moeilik om te verstaan. Ek meen die Jehovah getuies vandag het daai stuk in hulle vertaling van die Bybel gaan verander na die woord was 'n God. So mense vandag sukkel nog om dit te begryp en te aanvaar soos wat hulle het daai tyd. En ons moet gaan verstaan, wat het hulle gedink daai tyd? Hoekom skryf Johannes dit so aan hulle? En hoe kan dit op ons apply vandag? Johannes se hooffokus in hierdie boek is om te sê, Jesus was God se seun. Jesus was God homself. Jesus was ten volle God. Jesus was ten volle mens. Let op vir daardie dinge. Ek dink ek het 3 goeders gaan uitkies wat vir my belangrik was en wat ek baie oor gedink het. En dalk soos ons daai 3 goed dieper in dit kyk, help dit jou soos jy verder aanlees in Johannes van hoofstuk 7 af na vandag om te besef en raak te sien, wat probeer Johannes vir hulle sê daai tyd en wat probeer hy vir my sê vandag? Hoe verander dit hoe ek dinge doen? So kom ons begin saam by die eerste een. En die eerste een is hierdie crazy fokus wat Johannes plaas op Johannes die doper. Mense oor die algemeen daai tyd was bietjie obsessed met Johannes die doper gewees. Hulle het hom so belangrik geag. Inteendeel, hulle op 'n stadium, as in hierdie 6 hoofstuk wat ons lees, dan dink hulle hy is die Christus. Hulle dink hy is Elia. Hy is baie belangrik vir hulle. Dan sê Johannes die doper hierdie woorde homself. Johannes 1:27. Dit is hy, verwysing na Jesus toe, wat na my kom, wie se skoene ek nie werd is om los te maak nie. Nou vir hulle daai tyd, soos as iemand jou skoene losmaak of jou sandale van jou voet afhaal, dit is 'n slaaf se werk gewees. En Johannes sê, hy is nie eers werd om Jesus se skoene af te haal nie. Hy is laer as 'n slaaf in vergelyking met Jesus. Die mense verhoog vir Johannes, en Johannes sê, nee, ek verhoog vir Jesus alleen. Jy kry dan in hoofstuk 3, waar die mense weer eens kla by Johannes, sy eie volgers, en kla oor Jesus en wat hy doen. En na dit sê Johannes in hierdie famous stuk wat ons almal ken, hierdie vir hulle, hy moet meer word, en ek moet minder word. Johannes maak dit duidelik vir hierdie ouens wat hom volg om te sê, kan julle net ophou so baie van my as 'n persoon maak? Kan julle meer van hom as Jesus maak? Hom as God?
wat tussen ons loop. Hy moet meer word en ek moet minder. Dan kan ons later aan dat Jesus Christus homself ietsie sê hieroor. Johannes 5:36. Jesus sê, maar ek het 'n getuienis wat nog gewigtiger is as die van Johannes. Die werk wat die Vader vir my gegee het om te voltooi en waarmee ek nou juis besig is, lê oor my getuienis af en bevestig dat die Vader my gestuur het. Hier is my crazy cool ding, nee. Jesus homself sê die getuienis wat hy bring is baie hoër en meer werd as die getuienis van Johannes. Johannes die Doper nou. En ek dink dis belangrik vir ons almal om te besef, want baie keer mense dink veral in ons kultuur, ek het nie so messed up so storie of getuienis soos baie ander mense nie. Ek het nie so 'n belangrike ding nie. Daar het nie iets groot gebeur in my lewe wat ek kan getuig vir mense nie. Later dan skryf Johannes, wat hierdie brief skryf in 1 Johannes, dat mense se getuienisse is great en nice en groot, maar die getuienis van Jesus wat aan die kruis gesterf het, is soveel groter. En daardie getuienis behoort nou aan jou, aan my. En daardie getuienis van Jesus, wat nou in elkeen van ons woon, maak ons almal gelyk. Whether ek in goeie omstandighede groot geword het, Christenhuis, great, ryk familie, whether ek swaar groot geword het, die messed up omstandighede, dinge het sleg gegaan. Jesus sit julle almal op dieselfde vlak, ons almal op dieselfde vlak, deur die kruis, deur daai storie, wat nou in ons woon. En dit bring ons dan by die volgende een. Die volgende een is hierdie fokus in die boek van Johannes, of die brief van Johannes, op wondertekens, wonderwerke. Die eerste wonderteken wat Jesus doen, lees ons van in die troue wat ons almal so goed ken, wat die mense het gekuier by hierdie bruilof en toe het die wyn opgeraak en toe verander Jesus die water in die wyn, om te begin wondertekens, tekens spesifiek in Johannes doen, wat wys na hom toe. Hy doen toe die wonderwerk, hy verander die water in die wyn word gevat vir die seremoniemeester, en die seremoniemeester proe dit, en hy gaan sê dan vir die bruidegom hierdie volgende woorde. En mense het gewoonlik eers die goeie wyn voor, en as die mense goed gedrink het, die van die swakker gehalte, maar jy die goeie wyn tot nou toe terughou. Sodra die mense dronk word en nie meer lekker by is nie, dan sal hulle slegter wyn uitbring, want dan kan hy nie eintlik meer proe nie. So wat dit vir ons sê is, toe die mense dronk geword het, was Jesus nog steeds by die partytjie. Die fariseërs en die ouens wat nie wil geassociate word met dronkenskap wat sonde is nie, gaan weg gewoonlik. Jesus word later dan genoem 'n dronk, want hy het gebly by die partytjies wanneer almal dronk was. Nie self dronk geword nie, maar Jesus het omgegee vir mense en Jesus het gekuier saam met mense, maar op die regte manier. So hy het langer by partytjies gebly as die gelowige mense. Dan die ander ding wat baie cool is, en baie van julle het dit gesê op julle Bybelstudies op die YouVersion app, het julle gekomment, dit gaan nie oor die wonderwerk nie, dit gaan oor die persoon wat die wonderwerk doen. En ek dink dis presies reg en dis so mooi. As jy dink aan daai Netflix-series van Messiah wat nou onlangs gewys het, hierdie ou doen ook allerlei wonderwerke, en die mense kom na hom toe vir wonderwerke. Hulle kom na hom toe vir wat hy kan doen, nie vir wie hy is nie. En dit is maar in ons menslikheid, nê? Dieselfde gebeur hier. Jesus doen wondertekens, tekens wat na hom toe wys, maar vir hulle gaan dit nie oor hom nie. Vir hulle gaan dit oor hulle self. Hulle kom na hom toe vir wat hy kan doen, en nie vir wie hy is nie. En die tekens is juist daar om hulle te wys wie hy is. Dan kry ons die storie van Jesus, waar dan in die tempel instorm, en hy gooi goed om, en dan wil die mense by hom hoor, wie is jy? Hoekom het jy die reg om hierdie goed te doen? Gee ons 'n teken. Weet jy wat? Geef ons 'n teken om vir ons te wys jy het die reg om hierdie te doen. Dan sê Jesus hierdie felle, breek hierdie tempel af, en in 3 dae sal ek hom oprig. Interessant, later aan as hulle hom beskuldig en hom wil kruisig, dan verdraai hulle sy woorde. Hulle sê, Jesus het gesê, hy gaan die tempel afbreek, dis hoekom ons hom moet kruisig. Jesus het dit nooit gesê, en hy het gesê, as dit afgebreek word, sal hy dit oprig. Die Jode sê toe,
46 jaar lang is daar aan hierdie tempel gebou en U sal hom in 3 dae oprig. Met hierdie tempel het hy egter sy liggaam bedoel. Later, nadat hy uit die dood opgewek is, het sy disippels daaraan gedink dat hy self dit gesê het en hulle het die skrif en die woorde van Jesus geglo. Nou wat vir my crazy mooi is uit hierdie stuk, en dit is die eerste keer wat ek dit so raak sien, is dat hierdie mense soek tekens om te wys na Jesus toe. En eerstens wel, hulle soek tekens om te wys dat hy is wie hy sê is, maar die grootste teken is die blote feit dat Jesus staan voor jou, bra, soos, dis Jesus. Maar in Jesus se antwoord is nog 'n mooi ding. Jesus sê as die tempel afgebreek word, sal hy dit opbou in 3 dae. En sy disippels besef later aan, hy het verwys na sy kruisiging en opstanding toe. Dit is die teken wat Jesus wil gee. As jy nou regtig 'n teken soek, gaan kyk na die kruis. Gaan kyk in die skrif en in die gebeurtenisse van die kruis en die opstanding. Daar lê jou teken. En hoeveel van ons vandag soek die tekens heeltyd en God moet net aan my bewys hy bestaan. Jesus sê vir jou, eerstens, ek staan reg voor jou, maak jou oë oop, maar tweedens, sê Jesus vir jou, gaan kyk na die kruis, gaan kyk na die opstanding. Dis die grootste teken wat jy nodig het om in my te glo. Die heel laaste ding waarna ek wil kyk, is 'n stuk wat ons almal so goed ken, Johannes 3 vers 16. Maar kom ons begin om lees by vers 14. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit. So moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. Daar's 'n groot fokus op die ewige lewe in Johannes Evangelie, maar jy besef net voor hierdie beroemde vers 16, praat Jesus oor slange in die woestyn, 'n random storie. Dit was 'n storie waar slange mense doodgepik het en Moses moes 'n bronslang in die lug ophou en almal wat vir hom kyk gered word. Dieselfde manier sê Jesus, gaan hy opgelig word sodat almal wat vir hom kyk die ewige lewe kan kry. En is dit nie 'n beter manier veral in coronatyd om hierdie Ou Testament skrifte te gebruik nie? Mense ruk hierdie goed so uit verband uit en maak mense bang vir die hel. Jesus se voorbeeld aan ons hoe om hierdie tekste te gebruik is om te sê, kyk daar, net soos die bronslang opgelig word, so word ek opgelig, sodat jy gered kan word. Ek het die straf gevat, sodat jy kan ewige lewe hê. Dit klink nou baie meer hoopvolle manier om hy stukke te interpreteer en om mense hoop te gee in hierdie tyd, eerder as hulle bang te maak. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel omdat hy hulle nie enigste seun van God glo nie. En so kom die skeiding. Die lig het na die wêreld toe gekom, en tog het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehad, want hulle dade was sleg. Die myn fokus en die mooi boodskap is in vers 16, ja, maar dit sê ook daarna, die mense wat nie glo nie, sal veroordeel word. Liefde en oordeel in God se prentjie kom by mekaar op die kruis, maar liefde en wat aan die kruis gebeur, speel net vir jou uit, as jy dit aanvaar. As jy dit nie aanvaar, die geskenk, die free geskenk nie, dan apply die tweede stuk op jou. Die mense wat nie hoor nie, nie luister nie, hulle bly nog in die duisternis. In Johannes 5 vers 39 tot 40 lees ons hierdie, julle ondersoek die skrif, dis nou wat Jesus sê, omdat julle dink dat julle die ewige lewe daarin kry. En dit is juist die skrif wat oor my getuig. Tog wil jy nie na my toe kom, sodat julle die lewe kan kry nie. Jesus sê, hierdie ouens is besig in die woord van God, en hulle ondersoek dit, want hulle dink hulle gaan die ewige lewe daarin kry. Hy sê vir hulle ouens, die woord is daar om na my toe te wys. Ek is die geer, die een wat ewige lewe gee. Kan julle nie soveel worry die hele tyd oor die skrif nie, maar worry oor die een na wie die skrif wys. Is dit hoe ons die Bybel lees? Dis dieselfde ding wat Francis Chan altyd sê van,
as jy nou in die hemel kom en jy het alles wat jou hart begeer, maar Jesus is nie daar nie, gaan jy gelukkig wees? As jy sê ja, dan is jy dalk net soos hierdie ouens. Jy soek die skrif vir die ewige lewe, maar jy soek nie vir Jesus homself nie. So net om vir jou op te som, as jy Johannes lees, soek vir waar hy speel met hierdie ding van Jesus is God, maar Jesus is mens. Soek vir wondertekens, maar soek vir die dieper, mooier betekenis oor hoe dit wys na Jesus toe. Soek vir hierdie konsep van die ewige lewe, maar hoe Jesus die een is wat die ewige lewe gee. En soek weer hierdie ding van maak jouself bietjie laer, humble jouself bietjie en lig vir Jesus op. Ek wil jou challenge in hierdie week wat kom, voordat ons weer die volgende stukke gaan kyk. Hoe kyk jy na Jesus? Hoe sien jy hom? Sien jy Jesus vir wie hy is? Of vir wat hy vir jou kan doen? Dalk moet jy tyd in gebed ingaan en tyd in renewing of the mind ingaan, sodat jy Jesus kan begin sien vir wie hy is. As Jesus nou in die kamer instap, wat gaan jy doen? Gaan jy in hom voor aanbidding neerval omdat hy God is? Jesus is al klaar in die kamer. Hy is nou by jou. Wat doen jy oor dit?